My naam is Milan Radman, graad 4, Newton Laerskool, tema streep. Wenners, wenners, wenners. Wenners wil ons wees. Lewe jy met haat? Lewe jy met vrees? Wenners, wenners, wenners. Wenners moet ons wees. Lewe vir die toekoms. Lewe om daar te wees. So sing die bekende sanger Dani Botha. Strepe moet ons trek. Wie wil wen, moet hard werk. Voorsitter, ek gaan julle vandag oortuig aan die hand van die volgende argument dat om die wenste te bereik is nie maklik nie. Jy het deursettingsvermoë nodig. 1. Mylpale is belangrik. 2. Die pad na sukses is nie maklik nie. 3. Die wenstreep is nie wat saak maak nie. Terug na my eerste argument. Mylpale is belangrik. Elkeen van ons is op 'n lewensreis, kort of lank, en die reis begin met jou eerste tree. Die eerste tree wat jy op die pad lei na die wenstreep. En om by hierdie wenstreep uit te kom, het jy mylpale nodig. Mylpale dien as jou riglyne en is 'n baken op jou reis. As 'n kind wil ons net groot wees. En as 'n mens groot is, wil jy weer klein wees. Want as 'n mens groot is, raak die pad soms moeilik. Maar dit is hierdie mylpale wat jou die krag gee om aan te hou vorentoe te beweeg. In my eerste 100 dae op hierdie aarde het ek al my eerste mylpale gehad. Dit was belangrik vir later groei en ontwikkeling. Binne my eerste 3 maande kon ek al my kop reg ophou. Ek het geglimlag, gebabbel en my duim gesuig. Mylpale is belangrik, maar ons elkeen is uniek. Liewe ouers, moet asseblief nie julle kinders vergelyk nie. Ons moet leer om ons eie mylpale te stel en daarby te hou. Ouma lees my artikel op die webtuiste van stylvol.co.za van 8 Junie 2022 wat lewensafrigter Lucia Dramat sê. As jy jou mylpale wil stel, is dit uiters belangrik om te besef wat vir jou belangrik is en wat jy graag vir jou lewe wil hê. My tweede argument. Die pad na sukses is nie maklik nie. Ek weet dat ek graad 4 my bes jaar ooit gaan maak. Ek gaan nie dat klas wissel en 'n regte egte eksamen my 100 kry nie. Graad 4, kyk uit. Hier kom ek. Ek weet die pad na sukses is nie maklik nie. In graad 4 gaan daar baie nuwe uitdagings wees, want ons betree nou 'n nuwe fase in die laerskool. En al het ek so 'n paar bang hare op my kop, gaan ek 2025 stip in die oë kyk. Al gaan dit soms doller as dol, glo ek die pad na sukses is binne ons almal se bereik. Om die wenstreep te behaal, kort jy net hoop en deursettingsvermoë. Ek gaan my ouma se raad volg. As jy met iets begin het, hou net aan tot die einde toe. Papa lees my artikel op die webtuiste van childtherapist.co.za wat Tannie Wietske Boon, spelterapeut van Centurion sê. Kinders moet leer dat wat hulle aanpak moet hulle voltooi. In baie gevalle het kinders nog nie iets baas geraak nie en gooi dan sommer die tou op. My laaste argument. Die wenstreep is nie wat saak maak nie, maar die reis daarheen. Ons almal wil wen. Almal wil bo uitkom, maar dis die klein dingetjies op die reis na die wenstreep wat saak maak. Niemand hou van sukkel nie, maar wat is nou lekkerder as jy so gesukkel het en ewe skielik kry jy dit reg? Daar is niks so lekker soos die gevoel van sukses. Thomas Edison het gesê, ons grootste swakheid lê daarin om tou op te gooi. Die sekerste manier om sukses te behaal is om net nog 'n keer te probeer. Om ons doelwitte te wil bereik, is soos om 'n groot avontuur te begin. Jy moet 'n plan hê en dapper wees vir wanneer dinge moeilik raak. Ek stem saam, die wenstreep blyk dalk ver, maar geniet die reis om daar te kom. Jou beloning is altyd bittersoet. Voorsitter, ek is seker ek het julle almal vandag oortuig aan die hand van die volgende argument dat om die wenstreep te behaal, moet jy deursettingsvermoë aan die dag lê. Wenners, wenners, wenners. Wenners wil ons wees. Leef jy met haat? Leef jy met vrees? Wenners, wenners, wenners. Wenners moet ons wees. Lewe vir 'n toekoms. Lewe om daar te wees.